Gebroke wêreld, getroue God. Watse bronne kan ons gebruik om ons te help in hierdie projek? So ek wil vra, gaan kyk op YouTube na Tim Mackie se kort oorsig oor Lukas se evangelie en Lukas en Handelinge se oorgang en dan Handelinge. Dis drie video's van omtrent 6 minute en jy gaan binne omtrent 20 minute gaan jy 'n oorsig hê oor die hele Lukas en Handelinge. Jy kan ook gaan kyk na die Bible Project en hoe hulle dit voorstel. Ons gaan kyk na Darrell Bock se kommentaar, dis wat ons gaan gebruik as jy dit wil lees. As jy baie diep en intens wil verstaan wat hier aangaan, kyk asseblief na Craig Keener se video's op YouTube of NT Wright. Dis vaste kos, heavy teologie en ja, dis bronne wat ons kan gebruik, wat ons met mekaar kan bespreek en wat ons saam oor kan opgewonde wees oor wat die Here in die gemeente doen.